Goeienavond allemaal en baie dankie dat jy ingeskakel het om na hierdie woordskool te luister. Ek wil namens my en pastoor Tertius vir die baie, baie dankie sê vir die ondersteuning deur die jaar wat verby is, die deelname aan elke woordskool elke woensdag aand en vanavond is die laaste woordskool van hierdie jaar 2021. En onthou ook die hele program vir December maand tot en met die eerste week in januari is beskikbaar. Jy kan of die kantoor skakel, die kerkkantoor skakel, met Annemarie praat, of sondagoggend sal daar ook weer 'n blaadjie uitgedeel word wat al die dienste en die tye ten opsigte van December maand aan u sal weergee. Jy kan ook ingaan op die herlewingssentrum blaai op die webtuiste en daar sal ook die volle ledige program vir December maand aan u gegee word. Ek wil vanaand met u gesels oor 'n gedeelte wat u ken, baie keer al gelees het en gehoor het wanneer dit van 'n preekstoel af gelees word, maar soms verloor ons die ware betekenis hiervan. Nou, ons het gesien dat Saul in die weermag van Israel is opgetrek teen die Filistyne en dat Goliath die reus het elke oggend en elke aand vir 40 dae het hy uitbeweeg daar na die laagte tussen die twee leers en dan het hy die leerorde, die slagorde van Here Saul en die soldate uitgedaag om iemand te stuur om teen hom te kom veg. Daar die baasvegter waarvan ons lees, waarvoor die soldate van Israel en selfs Saul die koning baie, baie bang was. Maar nou sien ons daar in 1 Samuel hoofstuk 17 vers 15. En David het heen en weer gegaan van Saul om die kleinvee van sy vader in Bethlehem op te pas. Nou dit sê vir ons dat vir 39 dae lank het David telkens opgegaan na die slagveld. Hy sê van Saul en dan weer teruggegaan na die skape wat hy moet oppas. En David het gehoor in hierdie tydperk wat hy heen en weer gegaan het, waarvan ons lees in vers 15, hy heen en weer gegaan van Saul en die kleinvee op te pas, het David gehoor, wat sê hierdie reus, wat sê hierdie Filistyn, hierdie man Goliath. En elke keer as hy teruggaan, geloof het David oor hierdie dinge gedink. En hy het gewonder dalk, hoekom is daar nie een soldaat van die weermag van Israel wat bereid is om teen daardie man te gaan veg nie? Hoekom wil Saul nie afgaan om met hom te gaan veg nie? Want die Here is mos met die volk Israel. En ek glo dit het David gepla. En hier, die 40ste dag, toe hy opgegaan het, soos hy pa gesê het, hy moet opgaan om kos te bring, lees ons in vers 16, en die Filistyn het smorgens vroeg en saans nader gekom en gaan staan 40 dae lang. Maar op die 40ste dag kom David daar aan en hy kan nie meer hierdie ding aanvaar nie. En hy vra vir die manne, wat sal gebeur met die man wat teen hierdie reus gaan veg? Ek glo dat vir 39 dae, elke keer as David teruggegaan het na die skape, het hy hieroor gedink. En hy het geweet, maar die Here het my mos gehelp om 'n leeu dood te maak. 'N leeu aan die baard te gryp en om grond toe te ruk. Die Here het my gehelp om 'n skaaplam uit die bek van 'n leeu en 'n beer en 'n jakkals en 'n wolf uit te ruk. Die Here het my gehelp om kragtig op te tree daar in die veld. Ek wil teen hierdie reus gaan veg. Daarom vra hy daardie oggend, wat gaan gebeur as die man wat bereid is om te gaan veg teen hierdie reus? Hulle vat hom toe na Saul toe en hy sê toe vir Saul, maar Saul, die Here het my gehelp, hy sê in vers 36, die dienaar het die leeu sowel as die beer doodgeslaan en met hierdie onbesnede Filistyn sal het gaan net soos met een van hulle, omdat hy die slagorde van die lewende God uitdaag. Nou daardie woordjie Filistyn in die Hebreeuse taal is Pelishti, wat beteken, hy is 'n immigrant. Hy is 'n vreemdeling. Ek wil vandag vir jou sê, wie hulle wil luister, weet jy wat, jy kom elke dag te staan teen die aanslagte van die bose. Elke dag moet jy aanvalle van die bose afweer. Elke dag trek hy laars in jou op en hy daag jou uit. En is tyd dat jy en ek as kinders van die Here, soos David sal opstaan en sê, wie is hierdie onbesnede Filistyn? Wat die slagorders van 'n lewende God uitdaag? Weet jy wanneer die duivel jou aanval in jou lewe, omdat hy weet, jy's geskape na die beeldtenis en die gelykenis van die Here, en omdat hy ook weet dat Jesus het vir jou gesê, kyk, ek het aan jou die mag gegee om op slange en skerpioene te trap en oor al die krag van die vyand,
kom Satan met sy aanvallen. Hy sê die dief het gekom om te slag en te steel en te verwoes, en op een ander plek ook, ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen owerhede, teen magte, teen die bose geeste in die lig. Val Satan eindelijk nie net jou aan nie, hy val die Here aan deur jou. En is tyd dat ons moet opstaan soos David en sy sê, ek sal hierdie man gaan doodmaak. Nou ek glo Saul was maar al te bly gewees dat iemand bereid is om Goliat te gaan verslaan. Maar kyk wat doen Saul, vers 38, en Saul het David sy klere laat aantrek en een koperhelm op sy hoofd gesit en om een panser laat aantrek. En David het sy swaard bo oor sy klere vastgehou, dis in Saul se swaard. En toe hy moeite doen om te loop, omdat hy dit nooit probeer het nie, sê David vir Saul, ek kan nie hierin loop nie, want ek het dit nooit probeer nie. En David het dit uitgetrek. Wat sê hierdie gedeelte eintlik vir ons? In eerste plek probeer die Here vir ons sê, ons moet nie wees soos die rest van die wereld nie. Ons moet nie deel word van hierdie soldate wat vir 40 dae in vrees en bewing gestaan het nie. En ook Saul, die koning, wat eindelijk die leierskap, wat eindelijk die leiding moet geneem het, vrees bevangen was vir hierdie reus nie. Ons moet doen wat die Here sê, jy moet doen. Jy moet jou geveg veg, jou geveg met jou finansies, jou geveg in jou besigheid, jou geveg in jou werk, jou huwelik, jou kinders, maak nie saak wat dit is nie. Jy moet die geveg veg met dit wat die Here vir jou gee om te doen. Moet het nie probeer doen nie. Moet nie praat soos die wereld nie, man. Moet nie optree soos die wereld nie, man. Moet nie probeer om in te pas by die soldate van Israel hier om hierdie 40 dae gestaan het en in bewondering gepraat het oor hierdie reus nie. Nee, moet nie probeer inpas by dit wat hulle is nie, omdat die Here jou op die aarde geplaas het, nie om in te pas nie, maar om uit te staan, om uit te staan, bo alles, en hierdie klein herderkie het uitgestaan, hy het nie gemaakt soos wat die soldate gedoen het nie, hy word nie met Saul se wapen rustig geveg het nie, hy het gegaan met dit, wat hy geweet het, hy kan gebruik, waarin hy geoefen is om dit te gebruik, moenie wag, totdat jy in een konfrontasie by die magte van duisternis kom, om dan te probeer veg nie. Jy moet leer in jou geloofslewe, elke dag in jou verhouding by die Here, elke woord wat jy sê, elke tree wat jy sê, die werk van jou hande, jou gedagtes, jou kyk, jou praat, jou luister, moet alles die oefenveld wees waar jy reuse kan oorwin, wanneer die reus voor jou staan. Dis wat die Here vir ons sê, moet het nie doen, soos wat ander dit wil hê, jy moet het doen nie, moet nie praat soos die wereld nie, jy is nie gemaakt om in te pas by die wereld nie, jy is gemaakt en op die wereld geplaas dier die Here, sodat jy uit kan staan bo alles, jy is nie een kampioen nie, jy is meer as een kampioen, jy is nie net een soldaat nie, jy is een soldaat van die Here, die slagorders van God, jy maak deel uit daarvan, daarom gebruik dit wat jy het, en toe David afsak met sy slingervel wat hy kan gebruik, die tekste wat jy kan gebruik, man, die woord wat jy ken uit die woord van God, jy het net een woord nodig om een verandering aan te bring, jy het net een woord uit die woord van God nodig, as swaard, as 'n klip in jou slingervel, om die aanvallen van die bose te kan staan, en toe David afgaan, toe kry hy gladde klippies, en net een klip het hy nodig gehad, om hier die reus dood te maak, jy het net een woord van die Here nodig, maar kan jy sien, ons moet weet hoe om die woord van God te gebruik, ons moet weet wat klippe nodig is, om hier die reus in ons levens te kan verslaan, nie met die swaard van Saul nie, nie so wat die anders dit wil doen nie, maar jou geveg is jou geveg, as jy jou werksplek betree, dis jou geveg, gebruik die woord wat die Here in jou hart gee, die klip wat jy nou opgetel het, gee ons vandag ons dagelikse brood, o Here, dis wat die Here wil hê, en wat die Here sal gebruik saam met jou, om enige reus, enige Goliat, enige onbesnede Filistyn, in jou lewe teë te staan en aan te val. Ag, jy weet, dit laat my dink daardie gedeelte in Handelinge. Ons lees daar in Handelinge 19, daar in vers 11, wat die woord van die Here sê, en God het buitengewoon kragte deur die hande van Paulus gedoen, sodat self wanneer doeke of voorskote wat aan sy lui was, op die siekes gelê is, die siekes van hulle gewyk en die bose geeste van hulle uitgegaan het. En luister nou, vers 13, en sommige van die rondtrekkende Jode, duiwelbesweerders, het het gewaag om die naam van die Here Jesus
te noem oor die wat bose geeste gehaat het. En luister nou hierna, en ons besweer julle by Jesus wat Paulus verkondig. Kan jy sien? Jy moet nie uitgaan om met iemand anderse wapenrusting te probeer veg nie, hoor, maar kyk wat gebeur hier. Hulle wou woorde spreek wat Paulus gespreek het. Hulle wil dinge gedoen het wat Paulus gedoen het. Maar die Here wil hy, jy moet doen wat hy vir jou sê hoe om dit te doen en wat om dit. Dit wat jou leer in die nacht, dit wat jou leer uit die woord, dit wat jou leer wat handskoen pas vir jou, een slingervel pas is in jou hand, dis wat die Here wil gebruik. Hy wil hy, jy moet die oorwinning vier, so wat hy wil hy, jy moet dit doen. Dan gaan hy vers 14, en daar was sekere 7 seuns van Skefa, een Joodse owerpriester wat het gedoen het. Met andere woorde, hulle het gedoen so wat Paulus het gedoen het, maar die boze Gees het geantwoord en gesê, Jesus ken ek. Nou daar die woordkie ken is ginosko in Grieks, wat betekent ek weet wie Jesus is, ek ken hom, ek was daar, toe my naam nog Lucifer was, het ek hom geken. Hy is die een wat my in die hemel uitgewerp het, so wat Jesus sê in Lukas 10 vers 18, ek het Satan sien val in die hemel, soos een weerlig straal, en dan kom hier en hy praat met jou en sê, maar ek het aan jou die mag gegee, om op slange en skorpioene te trap, en oor al die kracht van die vijand, gaan aan met hierdie geveg. Hy sê, Jesus ken ek, ek ken hom, ek weet nie net van hom, ek ken hom, en van Paulus weet ek, en daar die woordkie weet ek is epistamai in die Grieks, wat beteken, ek het hom leer ken oor die tydperk, van het Paulus tot bekering gekom het, het Satan hom leer ken as een man wat God vertrou het, een man wat alleen gestaan het, die deel gewees het van een groep nie, nie wil inpas in een specifieke groep nie, maar het uitgegaan met die kracht wat die Here hom gegee het, en wat een machtig instrument was hy nie, hy het nie ingepas by die groep nie, nee, hy het uitgestaan bo die groep. Die Here maak nie net van jou 'n kampioen nie, man, hy maak van jou meer as 'n kampioen. Hy sê in die woord, ek het jou gemaak meer as 'n oorwinnaar, die kampioen van kampioene. Toe spring die man in wie die bose gees was op hulle en oormeester en oorweldig hulle, sodat hulle naak en gewond uit daardie huis gevlug het. Jy weet, in ons worstelstryd teen owerhede, teen magte, teen bose geeste in die lig, is daar iemand wat moet verloor, want in 'n geveg moet iemand verloor. Daar is nie 'n gelykop uitslag nie. Dis of jy of dis Satan. Of dis jy wat naak en gewond gaan weghardloop, die dief het gekom met 'n slag en te steel en te verwoes, of dit kan Satan wees wat naak en gewond sal weghardloop. Hom moet julle weerstaan, sê die woord, en hy sal van julle af wegvlug. Dis die vraag wat ek hier vanaand wil vra. Hier in die einde van ons woordskooljaar, hier in die einde van die jaar, in die begin van 2022, wat al reeds op die horizon vir ons verskyn is, wil ek die vraag gebruik hierdie maand, wat ons Jesus Christus se geboorte herdenk, wat ons Jesus en die Seun wat ons gegees herdenk, die saligmaker, die sterke God, die ewige Vader, die raadsman wat in ons gegees, om hom deel van jou lewe te maak, elke tree wat jy gee, man. Laat die woord van die Here 'n lamp vir jou voet en 'n lig op jou pad word, dat jy nie soos Saul of soos Paulus of soos Samuel hoef op te tree, maar so vir die Here wil hy, jy moet optree met die wapenrusting wat hy vir jou gegee het, dat jy jouself sal oefen daaraan om die magte van duisternis te verslaan en Satan op die vlug te laat gaan, soos Dawid gesê het, vandag gaan ek jou doodmaak en ek gaan jou kop van jou afkap. Dis die gees wat die Here wil hê wat in ons moet wees. So, moenie probeer inpas in die wêreld wat dit ook al mag wees nie, man. Jy is gebore om uit te staan bo alle omstandighede. Here, baie dankie daarvoor in die kosbare naam van Jesus. Amen. Om ons, wie is bang? Ons God het hier die oorlog klaar gewen. So laat ons dan mekaar se hande vat, om soos een man saam te stem. Ons sal staan, ons
sal glo op ons knie met ons oë na bo. As God dan vir ons is, wie kan teen ons wees? Ons sal staan in sy naam. Almal soek 'n antwoord, maar het vergeet hoe God sy kinders deur woestyne lei. Met ons voete vasgeanker in sy woord, sal ons die beloofde land gaan kry. Ons sal staan, ons sal glo op ons knie met ons oor na bo. As God dan vir ons is, wie kan teen ons wees? Ons sal staan in sy naam. Maar deur sy gees, ons God het hierdie oorlog klaar gewen. So laat ons dan mekaar se hande vat, om soos een man saam te stem. Ons sal staan, ons sal glo op ons.